Hallo mense, ek is alweer terug hierso. Ons gaan nou weer begin skiet. Ek het julle nou nie gewys wat ek op die live gewys het nie, maar ek sal as ek terugkom sal ek julle dit ook wys. Hoe cool dit lyk hierso. Sy. Maar nou my net. Jette, waar gaan jy heen? Okay, ons kyk wat maak sy op die grondpad. Ek dink vir kitty skiet. Bokkie blaar. Bokwobbler. Hallo julle. Hey julle. Hallo jy. Wat sê jy? Hallo. Wat sê julle? Hallo jy. Hallo julle. Kom maar eens skrik. Eet. Dit lyk mooi hoor. Dit is moeg vir is net klaar. Jy vind dat is nog nie eens. Dat is het. So, wat ek nou gaan doen, ek gaan snaakse video contents maak hierso. Ek gaan sekere plekke gaan ek die camera op 'n rekord so dan gaan julle sien kom ek daar in met die bicycle. En so is my opgesny. My bliksoor se draad. Dit was net na 8 dat ek hier ingekom het. Nou die tweede grondpad vir die dag. Tweede grondvideo wat ek skiet. Cool. Kan nie klaar nie. Kan net beter gaan. So ja. En dan gaan nou die 3 pote uit al. Aan die kant. En ek hulle gegaan stop sit. Ek weet nie wat ek van 'n angle kamera skiet. Video skiet en ek wil aangaan. Ik wens ek het 2 fone gehad. Want ek kan so gemaak dat ek van die een foon af rekord wat ek inry. Maar dit gaan ek binnekort wees. Dan gaan ek 2 fone het om dit te doen. Maar aan die ene waar ek letterlik inry. My gedroog na al die jare. Ek gaan gewoon nie. Ja, so ja. Nie weggooi nie. Maar ek kan nie meer doen want ek het nie mag meer reg.
is. Koelalala. Dis kat. Dit mooi. Mooi van heerlikheid. Ek wil net daar spruit aan die kant. Al die water. Looks. Let jy hier op water van beneden. Dus ik ben van te laat mijn hotspot. Ja, maar is lekker. Lekker weer. Lekker samen zo komen. Maar ek gaan nou eers deur dat vuur hy dan is hy met die camera op en jy kan sien hoe lyk dit. Ja, my voetpyn. La, ja. Ik weet dit is nou van die lijn nog oud en ja goed, maar ja. Ja, fuck it, dat is nog. Dat is wel goed. Mijn broek is vastgekomen. Hij gaat over een different area uitkomen. Ik ga niet op hierdie pad uitkomen. Maar ik ga nog steeds daar waar die brug wees. So wat. Lekker bliksemse draad daaronder. Wow, koekeloos. Wacht even. Ja, wel andere. Wat als we gaan zo die uit. Ja, mijn niet. Van hierdie kant uit. Hierdie pakkie. Ek het nou pas gery. Ek het nie idee hoe lelijk lyk dit nie. So mense, be with me. I don't know what to expect.
het nie idee wat ek moet verwag nie. So, ons gaan blindelings in 'n pad in dat ek nie 'n bietjie lanklaas gery het. Nie ken nie, maar lanklaas gery het. Ek kom amper verkeerd uitgepraat. Wat ek nou gaan doen is ek gaan eers voor stop. Dan 'n bietjie gaan kyk na die wat jy my college. Die lyk hier maar 'n vuurtjie daarso want ek bedoel dit het gereën gisterand. Letterlik gereën en my fiets. So skielik like hy. Sjoe. Ek wil nou wees. Ek gaan hier stop. So. Surprise, surprise it goes. Kijk, daar is het iets. Zie, wat je zo. Yes. Nou waarvan ek praat. Nie idee hoe lyk die water hier nie. En ja. So daai meneer die eerste toetsgrond hier. Dit is een ding aan daai kant. Ek gaan hierdie kant kans vat. Ek gaan met hierdie net kans vat. Ek gaan met hierdie net kans vat. Okay. Dan gaan ek julle wys wat ek gaan doen. En jy moet daar deur ry. Jy het nie keuse nie. So julle kan sien wat ek daar doen en dis 'n toets vir hierdie tyres. Wat ek gaan doen met daai water. So ja. Dankie. Ons gaan nou draai. Hoe is Sarkie? Wat was hy? Oké mense. Ek gaan nie die kant toe gaan, ek gaan nou in hierdie lyn ry. Julle kan sien. Straight ry. Dis lekker. Not too bad. Okay. So julle gesien ons is deur. Maar ek is lekker nou nat. Okay. Nou gaan ek julle nog 'n spot sien wys wat dit nou is. Lekker. Nou is nog 'n spot wys van waar die pad nog vieslik lyk. Gewoon dat ek kan vieslik is. Nou weer wat ik wil opgaan. Eina.
een is 'n lekker vriendjie wat ek nou wou kry. As jy vind hom lekker nie, jy respecteer hom. Mense, ons het nie idee wat lyk dit hier nie. En volgens my lyk dit weer slaap ek hier. Hier is nou lyk. Kom ons kyk. Dan matar. As ek kyk ons gehoor. Sien kyk maar. Patty. Okay. Ja, dat kan nie so goed, die gronderosies. Wie ry? Die lekker is. Die laaste keer was hier 'n massiewe gat hier. O, lekker. Rock timing. Rock climbing. Ik heb het rock climbing. Zij doen een stekende job. Hey, kom maar weer met motorbikes speel. Oh shit. Oh shucks. Jy moet nou pas op vir my donders, waar my kamera gaan sit. Ek weet nou net hulle gaan nie snaaks wees nie. Want ek gaan nou aan die ander kant. Iets doen wat ek nie uitgedoen het. Want wat lyk dit? Okay. Right. Even kijken hoe lijkt het dan nou af. We gaan
my camera setup daar sit. Okay. Gaan ek daar kom nog ek moet afval. Okay mense, nou is julle weer terug saam met my op die fiets. Dan is 'n paar video's wat julle gaan sien. Het ek die stand gebruik. Maar dit is lam. Ek het 'n bietjie gehardloop en gaan 'n kere. Julle gaan net op die video's sien. Ek gaan. Ek het my fiets gekry en ek jag dit af. Dis lekker. Die nuwe containers gebou vir julle. Jong, so. Maar ook 'n touch area. Dis ek het gewonnen met 'n klein op die maar. Hulle gesê ek gaan die iemand wys. Ons sal op die video wys nou. En dan stop. Kokolooks. Woehoe! Glij die bicycle. Oh shit. Yeah. Oh, damn it. Whoa, kokolooks. Yes. Oei, yes. Ouch. So ek het eintlik nou iets niets gedoen wat ek nie altyd doen nie vir die video. So geskiet dit vandag nie. So is dit lekker gewees. En ik ben naar de overgang. En die hard en alles. Ja, dat is echt. Ik heb nog van. Wow, lekker. Woehoe. Zakjes. Gewoon weer even voor. Een zwart munt. Oké. Lekker rock climbing. Lekker.
Oeh, lekker. Gooi die gat ook nog. Wacht nee, los nou. Moet ek so water. Lekker. Dat is niet meer. Hallo. Hallo. Hey, how's it? Shop. Dat is nog wachten. I didn't expect that one. Ja, nee. Exercise to drink vandaag is goed. Driving. Lekker driving zo. Maar net de afspoed. Ik wil niet gaan kijken naar de gekke. Hoe snel en de rest. Nou, dat man nog voor 30 minuten. Maar je gaat het niet doen. God, ek sê dit mooi. Dan moet met nou. Dat misschien ook al gezet. Oké, dat is fijn. Wees maar zonder het. Gaan ons maar. Dan. Wow, gat. De draaiboek is te scherp. Genade. Lekker exercise gehad.
En dit is so fucking warm. En dit is 'n lekker temperatuur vandag. Wat shucks. Wat die eerste lekker exercise. Blijf maar zonder het. Blijf maar zonder het. En dan gaat het thuis gaan. Ik denk dat mijn buur ook nog afgekomen. For sure. Heel lekker. Goeie exercise, draf, trap. Ja. Goeie. Mensen, kijk op jullie dat geniet van mij. Dat is niet goed. Nou gaan we van ons in. Genieten van ons zuur. En dan als je een beetje neem je er gelijk weg. Dit moet voor jullie. Kijk echt niet, zeg. Vandaag lekker gaan. Maar so ek het nou eintlik baie video's geskiet vandag. Ook baie. Jubbersen. Nog een. Nou. Dat is een nee, die open van nee. Hij gaat hier maar uit. Ja, maar het is pijn hoor. Dat is lekker. Goeie vandaag. Hij de blauwe van onze hemel. En de liefde van ons ziel. Glimlachige gebed is waar de kraans aan geluk schiet. Daar boer geweest. Natuurlijk, ek het baie video's gemaak vandag op een dag. Baie spots afgeneem. So, ja. Kyk maar, jy is welkom. Daar is baie content gemaak. Vandaag op die weekenddag. Baie gemaakt. En kyk, die video's daar kant gaan Dr. Maar eerste
gestuur word. Die video's met die tripod gaan aangeheg word aan mekaar. Dis 2 video's. En die 2 wat is die laaste 2 en dan heel soon toe. So that's baie video's wat ek maak. That's alright. Vrou wat baie van slaap, dit is nog reg. So nog. Maar ek weet as nou gaan lui raak, dan gaan ek gaan op bank. Ek het dit gewoonlik. You know that shit is hackney. So Zeg je jij vandaan? Iemand hier wil zeggen. Zien we daar staan. Vandaag is het dus zwaar weer. Dus maar het gegeven ook ik ga rap hard op alles. Ingerij. Ek het bezig gewees. Een man alleenig. Wat eigenlijk niet zo goed doen. Dis nou maar dan seker. Wat dis wanneer sy besig. Het gery oor. Ek moet sê, dit was wel wat lekker. Nuwe video's maak. Ek het nie gekom doen wat ek wil gedoen het nie, want ek het iets te doen. Zeer acties naast het rock climbing and that shit. Okay, kan ik wel die 5. Oh, hij heeft lekker geslideshot. Never mind, los man. Dat is goed. Hij heeft een goede job gedaan. Hij is een fietsrijder. Die bang om fiets te trappen. Hij gaat rijden.
alles gedoen het weer. Het kan niet. Ik voel me zwaar. Weer werk helaas toch jongens ek sê ek het 'n goeie exercise vandag hoor. O, kies Ina. Maar kijk daar nu. Ik heb niet eens een briefje gebruikt. Toch. Ouch.